Goeiedag, baie welkom by hierdie uitsending. As iets onaangenaams met jou gebeur, jy skielik probleme het, uitdagings het, pyn het, wat is jou eerste natuurlike reaksie? Gaan jy na buite toe en voel dat dit die mense, die systeem, die wêreld, die instansie is, wat veroorsaak het, dat jy nou met pyn sit? Of gaan jy na jou binnekant toe en voel jy dadelik dat ek dalk iets verkeerd gedoen het en dat ek iets moes beter gedoen het, dat dit nie met my gebeur het nie? As jy bijvoorbeeld kwaad raak, sê jy, jy het my kwaad gemaak, of kyk jy dadelik na my reaksie toe en voel jy, wat kan ek doen om nie so te reageer nie? Iemand het een keer om die punt te illustreer na iemand toe gegaan en om met koue water in sy gesig gegooi. Hy het dadelik sy meer verloor en gesê, jy het my kwaad gemaak. Sy reaksie was, nee, ek het jou net nat gemaak. Toe het jy kwaad geword daarop. Dis 'n goeie illustrasie van die samenhang van dinge wat met ons gebeur in die buitenkant en dinge wat binnenkant met ons gebeur. En Paulus sin speel op hierdie wisselwerking in Efesiërs 2, as hy sê dat daar baie redes is buite ons, dat ons swaar kry en dat goed nie uitwerk in die lewe vir ons nie. Hy sê, daar is onsigbare magte. Daar is die wêreld en die manier waarop die wêreld werk, systeme, instansies, netwerke. Maar, daar is ook iets binne ons. Hy noem dit ons vlees, wat elke een van ons het. So baie van die leiding, en dit waarmee ons te doen kry, is 'n wisselwerking tussen hierdie twee. En dan is die vraag natuurlik, nou maar, wat moet ek doen? As dit van buite afkom, moet ek het net buite fokus, of moet ek net binnenkant fokus? Natuurlik moet ons albei doen. Maar het is belangrik om te weet in die lewe, dat daar goed is wat totaal buite ons beheer is. En dikwels is dit wat aan ons gedoen word onregverdig en lei ons onder systeme, instansie, mense wat sekere goed in ons doen. En dit is nie ons skuld nie en ons het nie regtig beheer daaroor nie. Ons kan dalk 'n mate van invloed daaroor hê. Soos byvoorbeeld as daar iets is in die land se bestel of manier waarop regering plaasvind, kan ek so min doen as net om te stem en 'n protes daarteen aan te teken. Ek het net 'n bietjie invloed daaroor, ek het geen beheer daaroor nie. Maar, ek het 'n groot invloed aan wat ek gaan besluit. Dit lê totaal binne my beheer. En Scott Peck het gesê in sy boek The Road Less Traveled, 'n sinnetjie wat by my spook. Dis dalk een van die grootste uitdagings en die moeilikste goed in die lewe om te onderskei en agter te kom. Wat is binne my beheer en waarvoor is ek verantwoordelik? En waarvoor is ek nie verantwoordelik nie? Wat kan ek nie doen nie? Paulus praat daarvan in Galasiërs 6, hy sê, elkeen van ons moet ons eie pak dra mekaar se laste. Daar is 'n verskil tussen 'n pak en 'n las. 'n Pak is my verantwoordelikheid en niemand kan dit vir my dra nie. My las is iets waarmee ander my kan help en waarmee ek ander mense kan help. En daarom is dit so belangrik dat ons uiteindelik sal besef en sal gaan na die plek toe waar ons beheer lê. Dit is hoe ek gaan reageer op dit wat met my gebeur. Viktor Frankl, die vader van logoterapie, die psigiater wat in 'n konsentrasiekamp sy hele teorie ontwikkel het deur te besluit ek wil oorleef, het tot hierdie diep konklusie gekom dat dit die laaste groot vryheid is wat elke mens besit, wat niemand van jou kan wegneem nie. Hoe jy gaan reageer op dit wat met jou gebeur. En dan is hierdie uitnodiging dat ek kan kies, en deur te
kies, kan dit wat binne in my gebeur verander. Die energie waarmee ek leef kan verander. Ek kan sit met woede, dis negatiewe energie. En dit het te doen met die manier waarop ek dink, as gevolg van dit wat met my gebeur het. En ek kan reg wees, dis onregverdig, dis verkeerd. Maar deur so te dink en te reageer met woede, en dan met geweld of die onregte wil oorkom en verander, verander niks in my nie. En dit skep net meer negatiewe energie en geweld in my. Nou is hier die vreemde uitnodiging van die Bybel, dat ons die kwaad met die goed moet oorwin. Dat ons hierdie energie kan omsit binne in ons wat negatief is. Soos Jesus. Hy is op pad met die kruis om te gaan sterwe. Dis onregverdig wat met hom gebeur. Hy het soveel pyn. Die skrif sê vir ons dat hy diep ontsteld is. Maar hy doen iets. Hy bid, hy vergewe. En daardie energie word omgesit in positiewe energie. Daaroor het hy beheer en nie oor dit wat gebeur nie. En hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So hier is die uitnodiging. Om dalk net bewus te raak van jou reaksie. En van waar jou denke, waar jy dink die locus van jou controle en beheer is. Gee jy dit weg en sê jy dis buite en dit moet reggemaak word van buite af. Of besef jy ook, ek dalk geen beheer nie. Dalk het jy tot 'n mate en jy kan iets doen daaraan. Ek kan dalk net beïnvloed, maar kan nie dit beheer nie. Maar die plek waar die locus eintlik lê, is die beheer binne jou. Om te sê, maar wat is dit wat ek kan doen? Ek kan kies hoe ek gaan reageer en ek kan kies wat ek doen met die negativiteit en die negatiewe gevoel, die woede waarmee ek sit oor wat met my gebeur het. En ek kan dit na God toe gaan, vat. En ek kan hom vra om my te help en krag te gee, ek kan vergewe en ek kan dit laat gaan. En met 'n nuwe energie leef. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons na U toe kan kom met ons hele lewe, met alles wat met ons gebeur en aan die gang is. U ken ons en ons is vandag dalk op 'n plek waar dit baie moeilik en swaar is. En niks wil uitwerk nie en alles is teen ons. Ons wil nou na daai plek toe gaan wat ons kan beheer in ons. Die keuse oor hoe ons gaan reageer en ons gaan kyk na dit wat met ons gebeur. Ons kom met dit na U toe en ons vra, help ons. Help ons om te laat gaan. Help ons om dit te doen wat ons moet doen en kan doen. Maar help ons om hierdie negatiewe energie om te sit in positiewe energie. In Jesus se naam. Amen.